Okay, nog 'n vraagie wat ek gekry het was versteekte of hidden text. Nou, ek gaan net gou hierso skryf, daar's hy. Okay, so kom ons sê, hulle sê vir jou, daar is 'n versteekte paragraaf tussen die paragrawe met die opskrifte discursive or expository, wat ook al, essays en narrative essays. Jy gaan nie die teks kan sien nie, maar ook die oomblik, wat het ek nou gedoen? O, ek raak oud. Die oomblik as hulle vir jou sê versteekte of hidden text, dan moet jy altyd jou show en hide aansit. Ok, hierso gaan jy nou sien, hierso is nou my hidden text. Die oomblik as ek show en hide afsit, verdwyn my teks. So ek gaan en ek wil hê hierdie teks moet verskyn. Ek sien nou hy is tussen hierdie twee paragrawe, so ek gaan selekteer sommer net van bo, van die laaste sinnetjie tot by die opskrif, want daai teks wat versteek is, is hier tussenin. Dan gaan ek by my font group, so drop down list, en jy sal sien hidden is tans half getik. Ok, nou tik ek hom weer, dan is hy officially getik en dan untik ek hom. En ek sê ok, en daar is my versteekte teks nou heeltemal duidelik, sigbaar. My show and hide is nie aan nie. Ok, daar sien julle dit, daar is my teks. Kom ons sê ek wil hierdie teks hide. Maklik, selfde, ek selekteer my teks, gaan na my font group se drop down list, en ek druk op hidden, en ek sê ok. En daar weer eens, as ek my show and hide aansit, verskyn my teks, sodra ek hom afsit, is my teks weer weg.